Goeiemôre Radio Fun bosluisteraars. Ons woord is dan nou uit Matteus 4 uit, maar ek gaan vir jou die Lukas 4 vertalings gedeelte lees. En Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af en het deur die Gees in die woestyn ingelei, waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is en hy het niks geëet in hierdie dae nie. En toe hulle verby was, hete naderhand honger geword. Jy sal onthou dat die hemel oopgegaan het en God gesê dit is my geliefde seun en weke welbaai het wat vir my vreugte gee, sê die ander vertaling, die boodskapvertaling. En dan het Johannes dit ook beskryf hoe die Heilige Gees soos 'n duif op Jesus neergedaal het. En hier sien ons wat gebeur het dat die Heilige Gees Jesus gevul het, hy was volvol vol gewees van die Heilige Gees, net soos wat hy vol was van sy Vader, want dit is wat hy ook Filippus hulle gesê het, as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. Maria is ook iets wat ons miskien minder mee bekend is, dat hy jy die Gees in die woestyn ingelei is. En ek gaan so 'n stukkie vorentoe spring, wat nou gaan jy ook verstaan hoekom die Woord sê lei my nie in die versoeking nie maar verlos my van die bose want aan U behoort die koninkryk die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid nou hierdie is amper of dit 'n stukkie vreemdheid is hoe kan die gees van god wat op jesus gerus het nou as ons lees die gees van god dan moet ons gaan ook na Jesaja 11 vers 2 toe die gees van god ook wat rondom die troon van god is die sewe geeste van god is wysheid stand kennis raadsterkte in die vrees van die Here dat hierdie die sewe vier vakkels as jy in gees dit kan sien, het dit ook op Jesus gerus. Maar dis asof hulle gekom het nie asof nie hulle het Jesus die woestyn ingelei. En as ons dink dat die eerste roeping van Jesus gekom het was om die werke van die vyand te verbreek. En nou moet ons baie eerlik met onsself wees Baieker sal ons sê die duiwel het by dit of dat laat doen of ons sal die duiwel die skuld gee. En hier is nie altyd waar nie. Dit is ook nie altyd waar om net te sê as dit sleg gaan met jou lewe dat dit die aanvalle van die duiwel is nie. Miskien is dit die plek waar die gees van die Here jou wil invat om vir jou werklik oorwinning te gee. En Jesus weet, as daai een is ver oggend wat weet hoe dit voel, hoe die duiwel soos 'n brullende leeu rondom jou loop, op kyk, kyk waar hy om kan verslind, want dit is waar hy sy kans gevat het toe hy gesien het Jesus is honger. Ons gaan môre oggend gaan ons verder. Waar Jesus mens was, hy was 100% God, 100% mens ook. Ehm um, daarom dat hy Jesus Christus genoem, Jesus wat redder is, Christus wat die gesalfde is. So hy weet wat dit is. Hy hy ken iedie aanvalle as wapens teen jou gesmee word, maar nik sal teen jou uitgerig word nie. En vanoggend is is die vraag wat gaan in ons gedagtes aan? Gaan ons bly vir die duiwel die skuld gee in ons lewe vir goed wat gebeur het of gaan ons ook sê maar ek het 'n keuse om uit dit uit te kom, om vry van dit te kom. Ek het 'n keuse deur ook te bid en te vra Here, vul my vanoggend met u Heilige Gees. Ek het 'n keuse viroggend om die kragtige wapens van God op te neem, die bloed van Jesus en sy liggaam. En dan het ek ook die vryheid vanoggend om te kan weet net soos wat die Gees van God op Jesus was, net so vandag kan ek stap in die wysheid. Wysheid om te kan weet Môre is in die Here se hande verstand om te kan weet hoekom ek in so 'n situasie geval het as ek mooi gaan kyk en die Here vra help my wys vir my dit Here die gees van kennis om dan ook te weet wat is dit hoe ek uit dit uit nou kan kom die gees van raad Here wat sê u van my ons is so geneig om baie keer meer na mense toe te hardloop vir raad Maar Here, u wie die raadsman is, die sterke God, wat sê u vir my? En dan die gees van sterkte, daar waar hy vir jou sê, maar jy is tot alles in staat deur Jesus Christus wat jou die krag gee. En dan die laaste, die vrees van die Here. Dit is miskien 'n vreemdheid, maar dit is net om te weet ek weet regtig hoe groot die Here is en dat ek myself moet afvra viroggend wie is in my lewe? die grootste die sterkste gee ek meer reg aan die vyand aan wat hy aan my doen of staan ek op uit daardie geveg uit meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat hy vir my doen ons moet tussen daardie twee keuses moet ons 'n keuse begin maak in ons lewe wat 'n baie ernstige keuse is gaan ek gaan vir die waarheid pad die Here met my is of gaan ek gaan vir die leen dat die vyand my kan oorwin en dit is waarmee ek jou los in hierdie oggend daardie vraag glo jy dat soos met Jesus hy gevul was met die Heilige Gees en die sewe geeste van God op hom rus of dit ook met jou kan gebeur en as jy sê jy glo dit dan antwoord ek jou uit God se woord uit soos jy glo Liewe mens, so sal dit vir jou wees. Mag jy vandag die lewe kies en mag jy vandag die voorspoed kies en nie die dood nie en nie die vloek nie. Kies vandag vir Jesus.